dit en dat en waaraf ook nog, episode 66. Hierdie ene gaan 'n bietjie praat oor energie, rasisme, ding uit Engeland uit, ding uit Rusland uit, paar goedjies uit die Oekraïne uit, paar dinge oor Amerika, en 'n klompie goed uit Suid-Afrika uit. Vandag was nogal 'n paar goed Twitter gebeur wat my redelik moedig gehad het. Had dan weer 'n bekruiper op my tydlyn gekom en sy Oekraïne nonsens op my probeer aflaai. Yes, maar hy hou so oningelig is net nie waar nie, en hy maak 'n groot storie daarvan. Die Oekraïners het 9000 van Rusland se tanks al gevat sedert die oorlog begin het. En nog 'n klomp ander goed. Sê ek vir hom, wie weet, ek wonder nou maar. As die Oekraïne nou al daai toerusting so uit die Russe gevat het, soos wat jy nou beweer. Vertel net vir my nou, hoekom bly hulle nou vir die Weste vra vir wapens? Toe bly hy stil. Eers wat ek is doodseker of van daai spyt het iets in wat die ouens programmeer, dat hulle nie anders kan as om die MSM narratief te glo nie. Imagine that. In elk geval. Soos gewoonlik, kom ons begin met hierdie foto. Dit is 'n baie mooi landskapshot daai. As jy na daai foto kyk, dan sal jy sien die rivier lei jou oog in en dan vat hy jou deur die foto agteruit. Nou net 'n interessante opmerking. Mense van die westerse wêreld, as hulle na 'n foto kyk hulle van linksaf na regs toe. Met ander woorde, as jy na hierdie foto kyk en sien jy heel eerste vang hierdie stukkie sneeu hier in die linker onderste hoek, gaan jou oog dadelik vang. En dan gaan jy van dit af in die rivier en op. Maar as jy 'n oosterling is, dan gaan jy van regs na links kyk. En dan is dit die foto reg, want dan is dit die rivier wat jou oog deur die foto lei. En as hy in salonne inskryf, dan is dit altyd goed om te kyk in watter streke word die, so, jy weet, wie bied die salonne aan. So as hierdie foto nou in 'n salon moes ingeskryf word in 'n westerse land of in Suid-Afrika, dan flip jy die foto, sodat die rivier hier van links af. Net 'n bietjie trivia. Nou kom ons by hierdie ding van Andrei de Ruyter. Nou, ek het nou nie baie om oor dit te sê nie. Daar's dinge wat, ek is seker ons weet nie alles wat aan die gang is nie. En daar's dinge wat weggesteek word, maar Cyril het 'n baie interessante post gemaak op Twitter. Normal cyanide acid level in blood is 15 micrograms per liter. Cyanide acid level in a smoker, 40 micrograms per liter. The Ruyter cyanide acid level, 41.31 micrograms per liter. Lethal cyanide acid level, 400 micrograms per liter. There has to be more to be revealed. Hopefully new tests will reveal all. Nou ja, ek gaan nou nie eers probeer spekuleer of enige iets nie. Ek gee maar net vir julle hierdie feite. En as ek sien waar cyanide nou in my sou wees, want ek is 'n smoker, en ek sien waar is dit in hom, dan is dit maar actually fokke naby mekaar hoor. En dan kom ons nou by hierdie perd. Nou ek het al gevra een keer op Twitter, waar ek gesê het, die president van die ANC kan nie die president van die land ook wees nie, want dit is beslis 'n botsing van belange. En Cyril bewys dit elke dag meer en meer, dat dit is 'n botsing van belange. Luister nou na hierdie kak wat hy kwytraak by daai verjaarsdagparty van die ANC. Do not fear white people. Their time has passed. Ramaphosa tells
daai kom wat by mekaar gekom het daar aan Bloemfontein. En dan sê Peter Mansfield, I hate how Ramaphosa and the media love to stir up racial incidents. Watch, do not fear white people. Their time has passed. Ramaphosa tells Marshall's Poort Resort racist attack victim. My fok, hy is die president van die land. Hoe kan hy sulke kak kwytraak? Hoe kan hy sulke kak kwytraak? Maar nou ja, ons kan seker niks beter verwag nie. My persoonlike opinie, aan die blanke kant, dial jou drome terug met jou besigheid. Dial dit terug. Maak genoeg vir jou en jou gesin om gemaklik te lewe, minimum arbeid en moet geen vaardighede deel nie. Glad. Skills transfer, Simoor. Dan kom Kamona Alfred. The President of South Africa addressing racism during his speech at the ANC 111-year celebrations. Don't fear white people. Their time has passed and they no longer have power. Their apartheid is gone. Die donder weet, dit wat jy hier hoor, is presies dieselfde kak wat hulle in die Oekraïne met die Russe in die Donbass gedoen het hoor. Selfde ding. Selfde ding. En dan is daar hierdie interessante stelling van Evgeny Prigozhin. Hy is die main peanut van daai Wagner private military corps. The head of the Wagner PMC, Evgeny Prigozhin, wants Russians, Bashkirs, Tatars, Yakuts, everyone else to stay for many thousands of years with their traditions and history. They should give birth and raise children. The basis of a life, Prigozhin believes, is the continuation of the family, the preservation of history. En daar was 'n ander donder wat my weer beet gehad het op Twitter, en toe het hy ook daar klomp kak kwyt geraak van Rusland en so. En hy het 'n klomp stellings gemaak oor hoe moreel en kultureel is bankrot is Rusland. Jesus, dit het my bloeddruk opgestoot, want ons weet mos nou hoe dit is. Die Russe is, die Russiese grondwet beskerm die gesin, 'n pa, 'n ma en kinders. Die Russe verbied hierdie alfabetkak. Jy mag nie die kinders blootse. Pedofiele is moer toe in Rusland. Nou kom hier ouens en wil hulle uitsprake maak oor Rusland en die Weste se kultuur. Die Weste is kultureel bankrot en moreel bankrot. En dan kry ons hierdie stukkie van hierdie fucking Saudi. Jy het my reg gehoor? Fucking Saudi. Vladimir Kornilov sê hierdie. In the Sunday Times, British columnist David Lawson published a column in which he directly says that the Russian people should be humiliated and that one should not be shy about supplying the heaviest, most long-range, most deadly weapons to Ukraine, because Putin is not crazy and he will not use nuclear weapons. This is how they justify their own madness. Die fok weet. Kyk, maar ek het al gepraat oor die feit dat die Russe, die meeste van die senior Russiese amptenare, as hulle praat en so, dan maak hulle omtrent almal altyd direk melding van die Anglo-Saxons. En die bliksem weet, hierdie Saudis, hulle soek vir kak met die Russe. Hulle lei Oekraïense soldate op, hulle gee wapens vir die Oekraïne, hulle gee geld vir die Oekraïne. En die realiteit is, 1 Poseidon missiel, torpedo van 'n duikboot af, net 1. En Engeland is net 'n naam op die map. Die Britse leer kan nie eers 'n fucking sokkerstadium volmaak nie. Hulle kan nie 'n sokkerstadion volmaak nie. Maar hulle is baie windgat.
Hulle gee allerlei goed vir die Oekraïners informasie en so. En hulle het Britte in die Oekraïne, wat die Oekraïne bystaan met daai skelm aanvalle van hulle op Sevastopol en op die Krimbrug en al. Maar nou ja, Souties wil nie hoor nie, hulle gaan uitgehaal word. Nou kom ons nou hierdie stukkie uit die Oekraïne. Documents expose Barack Obama ordered the construction of biolabs in Ukraine to create dangerous pathogens. March 9, 2022. Sensitive biolab documents deleted by the US Embassy and published by Great Game India. Nou ja, daar het jy dit nou. Maar ons het allemaal geweet, die Amerikaners sit agter daai klomp baie. Nou hierdie was nou 'n baie interessante ding. En dit was nou van MI6 af, die Britse geheime diens. MI6 transmitted intelligence to the office of the President and the General Staff that the Kremlin again began to discuss the option of destroying satellites over Ukraine. British intelligence recommends that the armed forces of Ukraine be prepared for such a scenario and start using additional horizontal communication systems in the Ukraine army. What is about the coming blindness of the armed forces of Ukraine? Well, die Russe het al gesê, hulle sal satelliete uithaal. En ek het die ander dag 'n baie interessante gesprek geluister waar 'n klomp militêre ouens gesels het en so. Toe sê die een ou dat die westerse wapenstelsels, jy weet hulle voertuie en meeste van hulle goed, is so gesofistikeerd geraak. Ja, daai goed is omtrent 100% afhanklik van satellite communications met mekaar en met die stelsels en met al daai goeder. Dat as daai satellietsisteme uitgehaal word, die meeste van daai wapentuig gaan, beteken hulle niks. Sal hulle terug wees op wêreldoorlog nommer 2, kanonne en infantry. Laat ons sien. Hierdie was vir my baie interessant. Luister nou wat sê hier. The most important thing in any investigation is not to discover that you yourself is the perpetrator of the crime. 18/8/2022. The UN will send a mission to investigate the death of Ukrainian prisoners of war in the colony in Yelenovka. 5/01/2023. The UN Secretary General dismissed the mission to investigate the shelling of the pre-trial detention center in Yelenovka. In any investigation, the most important thing is not to find yourself, sê die kommentator. En dis waar julle, as julle vir die weet nie kan onthou nie, na Yelenovka was waar hy Azov brigade ouens wat onderuit Azovstal uitgehaal is in Mariupol aangehou was en die Russe was besig om hulle te ondervra en hulle het verklaringe afgelê en so en daar het lelike goed uitgekom oor Oekraïense weermag en so en wie hulle bevele gegee het om wat te doen met die mense in Mariupol. En toe skiet die Oekraïners daai detentiebarakke met HIMARS missiele. Hulle stryd tot vandag, maar die missiele is daar gekry en alle goed duidelik sit hulle. Nou kyk nou wat maak die UN. Nou kom ons by hierdie stukkie. Ukrainian Defense Minister Oleksiy Reznikov says Ukraine is doing the dirty work for NATO. At the same time, he admits that in the confrontation with Russia, Kiev is kept only at the expense of Western resources. They already understand for sure. We used to tell them this and they smiled. And today in their speeches, my counterparts, defense ministers clearly say, Oleksiy, we understand that you are protecting the entire civilized world, the entire West. You are a real shield of civilization. We are fulfilling the NATO mission today without losing their blood, with the loss of our blood. So they need to spend their weapons, Reznikov said. Nou, hoe's daai? Hoe gryp dit jou nou vas? Daar sê daai man nou openbloot. Hulle veg namens NATO. Nou hierdie stukkie het dan weer oor Amerika. Achieving security via national armament is a disastrous illusion. The US maxim has been security through superior military power, whatever the cost. Achieving peace is impossible while every single action has a future conflict in view. Einstein in 1950.
En dit is wat die Amerikaners doen. Manne, is 'n oorlogsigtige klomp daai. En hulle hele bestaan is gebou op oorlog. As hulle nie 'n oorlog het nie, dan weet hulle nie wat met hulle self te doen nie. En dan is daar nou hierdie stukkie interessante nuus uit Missouri uit. Starting today, it is now a crime to sleep on state-owned land in Missouri. That includes streets, parks, and underneath bridges and overpasses. Nou, waar gaan die homeless van Missouri nou heen gaan? En dan hierdie. So Vladimir Putin was right all along. The US Pentagon released a statement on its official website on Thursday, acknowledging that it has funded 46 Ukrainian biological facilities over the past 20 years. Hoe gryp daai? En dan kom ons nou in Suid-Afrika. En hierdie was nou 'n verwysing na daai gastrok wat ontplof het. En hierdie ou sê, we really need this sign in South Africa, but our government is trash. Ja, dit is nou seker so, maar die donder weet, daar's 'n bordjie op daai brug wat sê hoe hoog is daai brug. Miskien moet jy net nie 'n 30% pas hê nie, dan sal jy weet wat beteken goed. Nou hierdie is nou 'n ding wat baie mense al oor baie gepraat het en word so altyd so ligraak genoem en so voorts. South Africa gets the 13th Chinese Police Co-op Unit Language Center. The center is meant to act as a link between SAPS and the Chinese government whilst bridging Chinese and local communities. Nou daar's mense wat baie dinge daaroor wil sê en baie negatief, want ek weet hulle het in Kanada ook 'n helse storie oor dit gemaak en so, maar ek het nou 'n bietjie ander goed gelees en na ouens geluister oor die ding. Die groot doel van hierdie sentrums, ek wil dit nie as 'n polisiestasie noem nie, is om seker te maak dat daar goeie kommunikasie tussen die polisie is en die Chinese gemeenskap. En hierdie ouens hou ook 'n hoë oog oor die Chinese gemeenskap en maak seker dat daar nie dinge aangaan wat die hele Chinese gemeenskap in gedrang kan bly nie. En dan verder is dit ook die ouens wat hulle doen die kommunikasie tussen die Chinese regering en die Chinese gemeenskap vir paspoorte en geboortesertifikate en al daai tipe van goed. So, ek is nie oortuig daarvan dat dit 'n verkeerde ding is nie. Ek dink inteendeel is 'n goeie ding. Hoeveel Suid-Afrikaanse polismanne kan Chinees praat? Fok, meeste kan hulle nie eens Afrikaans praat nie. Dan weer van Kabona Alfred. The world celebrates 2023 and South Africa moves back to 1980. Kyk daai fucking foto, manne. Nou wil hulle weet hoekom is daar kap by Marselspoort, is omdat daar geen ontspanningsgeriewe van die swartes word in stand gehou nie. Daar's 'n bietjie wat daar is onder blanke beheer en so, en dan op feestydde dan word die goed gewoonlik oorst. Kyk net hoe hy daai swembad gelyk, en dan kyk jy nou hier, hoe lyk hy nou. Kyk na dit. En dit is soos die meeste munisipale swembaddens in Suid-Afrika lyk. En dan is daar hierdie foto, this is the Moletlane village in Lepelle, Limpopo province, just next to the Zebedela shopping center. Kyk hoe lyk dit daar, en dan is dit die mense wat 'n fucking bek vol het oor Orania. Hierdie mense wat so leef, wil hulle bekke rek oor Orania. En dan kyk nou hierdie stukkie uit Johannesburg uit, deur City of Joburg, Roads Agency, Joburg Water and Pick It Up. Why must our city be in such a mess? Why must our city council cause so much illegal damage? Mess dumping and litter in our city and destroy our infrastructure like this. Dit is 'n goeie valid vraag hoor. En ek moet of dit al ooit reggemaak is. En dan kry jy nou hierdie, wat jy nou maar net kan kyk en jy met jou kop skud. ANC equals PBC. Potholes, blackouts, corruption, crime. En ek hou van dit. The ANC is responsible for this South Africa. Wys jy daai robot wat afgesaag is, en daai ou het afgesaag en die kabel uitgesteel. Kyk hy pad, kyk hy potholes. Dis nie 'n pad nie. En dan kyk jy hierdie onwettige connections hier uit hierdie distributiestasie uit. En kyk daar onwettige connections aan.
Ja wat manne, hierdie land moer uit mekaar uit. En dan hierdie is wat elke Suid-Afrikaner regop moet laat sit. Can anyone spot the problem? 29 million South Africans receive grants with only 7.4 million taxpayers. Dit is nie volhoubaar. Dood eenvoudig nie volhoubaar nie. En jy kan daaroor redeneer soos jy wil. Dit is nie volhoubaar nie. En hierdie ouens moet 'n plan maak met hierdie geboortesyfer oor. Hulle tel hulle self in oblivion in. Maar hulle gaan die hele land in sy moer trek. Ek het vir 'n paar van daai rassiste op Twitter gevra. Sê net vir my 'n bietjie, hierdie 18 miljoen kinders wat tans op skool is, waar gaan hulle eendag werk? Daar was nie antwoorde. Daar was een clever bliksem wat gereken het, hulle gaan in elk geval al die wit mense in die parlement fire. Toe sê ek, okay. So daar is nou 40 posisies. Wat van die ander, die res van die 18 miljoen? Maar nou ja. En dan kom ons by die what the fuck moment. En hierdie is 'n ding wat jy nou maar lekker oor kan laag hoor. En ek gaan jou nogal laat dink aan Suid-Afrika. Dink mooi daaroor. Suid-Afrika. In a couple of decades, Ukrainian news are going to look like something like this if they continue naming their children after Western weapons. 4 boys were born in the maternity hospital in Konotop. All of them were named Patriot. On Bandera Avenue, 3 patriots had a fist fight with 2 Bayraktars over a drunk javelina. Nou ja. En op waai nooit, ek nie, ons het ons 'n paar interessante name soos Sputnik en julle ken die name. Maar nou ja, ek wil julle dankie sê vir julle ondersteuning en gee maar 'n like en 'n subscribe en share die ding. En veral share dit na Twitter toe as jy 'n Twitter account het en share dit na Facebook toe as jy 'n Facebook gebruiker is. Dankie hoor, lekker aand.